Ons praat die week oor soek na die Here. Nou, jy soek na alles in jou lewe. Jy soek voorsiening, jy soek 'n lekker huis, 'n goeie kar, jy soek vrede, jy wil goeie verhoudings hê. Jy wil hê dit moet goed gaan met jou besigheid. Jy soek goed wat maak dat jou lewe goed gaan. Jy soek kliënte, jy soek vriende. Jy soek so baie dinge in 'n ou se lewe. Nou as 'n mens soek, kan mense sien dat jy soek. As en hartseer is, ons soek baie keer uit nood uit. Eers wanneer ek nood het, wanneer my karsleutels weg is, dan soek ek. Dis ongelukkig hoe met die Here ook so, dat wanneer jy eers in nood is, dan soek jy na die Here. Nou, hoor wat sê Jakobus 4 vers 7, dan sê hy so mooi: wys dat julle van God afhanklik is deur na hom te luister. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Nou, wys dat jy van God afhanklik is. Die ander vertaling sê, hy sê, onderwerp jou aan God. Jesus kom en dan sê hy, soek eers die koninkryk van God. Met ander woorde, God word die belangrikste in jou lewe. Wys dat jy afhanklik van die Here is. En nou kan jy wonder, maar, ag, hoekom is dit nou belangrik? Want 1 Petrus 5 vers 8 sê, hy sê, wees versigtig, pas op. Die duiwel, julle teenstander, loop soos 'n brullende leeu rond en soek wie hy kan verslind. Nou, baie mense kom en sê, ag nee, die duiwel is maar net 'n muis met 'n groot luidspreker en hy kan ons nie veel doen nie. Hy soek om te verslind. Hy soek. Nou, as jy nie na God soek nie, gaan die duiwel jou aan die hande kry. As jy nie God eerste stel nie, as jy nie jou onderwerp aan die Here nie, as jy nie wys jy's afhanklik van die Here nie, hoe gaan jy die duiwel weerstaan? Nou, dink 'n oomblik daaraan. Die duiwel soek daarna om jou huwelik te vernietig. Hy soek daarna om jou kinders te vernietig. Hy soek daarna om jou kleinkinders te vernietig, om jou werk te vernietig, jou gesondheid te vernietig. Hy soek daarna dat jou denke, jou positiewe denke reoneer is, dat jy net negatief is. Hy soek daarna dat jy mense haat en rassisties is. Hy soek daarna dat jou lewe vernietig word. As jy nie God na hom soek en hom eerste stel, dan gaan jy die duiwel begin eerste stel. Dan gaan die duiwel begin hou vas in jou lewe kry. En ongelukkig dink ek baie keer het die duiwel 'n hou vas omdat ander goed die belangrikste in ons lewe is en dat ons nie na God soek nie. En ek wil jou aanmoedig om na die Here te soek. Soek na hom, soek na sy krag, soek na sy teenwoordigheid in jou lewe en jy gaan sien hoe jou lewe anders te gaan wees. Kan ek saam met jou bid? Dankie Here dat U ons liefhet en ek bid dat ons na U sal soek en van U afhanklik sal wees en die duiwel kan weerstaan, want hy soek om ons te vernietig. Here, en elkeen wat ervaar dat die duiwel teen hom is, ek bid nou dat U ons sal verlos van die bose, dat ons krag sal hê om die bose te kan weerstaan. Dankie dat U ons liefhet. In die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy luister. Jy moet onthou, aan die onderkant hier van die video is, as jy net druk more, dan sien jy die skrifte wat ek hier ook opsit, en jy kan die skrifte saam lees. Dankie dat jy dit deel. Jy is 'n great blessing.